Dale, vandag gesels ons oor die Case IH 8250 stroper. Wat maak hierdie stroper so uniek? As ek kan begin voor in die stroper, dit is hier die kajuit. Ek meen, ons vat die luukse kajuit opsie van die fabriek af. Hy het leer rooi seats wat ventilasie gee. Jou spieeltjies word uit die kajuit uitgestel, bietjie getinte vensters wat help vir son, en dan het hy die Pro 700 skerm en saam met die kajuit kom die vol autopilot stelsel. So jou hele stroper is klaar vol autopilot in plek. Tweedens, Gerard, kan ons begin op die uitlaai auger. Hy is standaard wat hy 8.8 meter lank is en op die punt het ons die pivot speld. Jy kan hom beheer waar jy wil hê hy moet strooi. Ons het 'n baie goeie spreader stelsel. Alles doen jy uit die kajuit uit en dan heel laastens obviously die harvest command. Nou, hierdie stroper het 'n hele aantal unieke eienskappe, maar ek wil 'n bietjie fokus op die Harvest Command wat 'n relatiewe nuwe ontwikkeling is. Kan jy ons bietjie meer daarvan vertel? Wat presies behels dit? Wat dit eintlik vir ons doen, is hy stel die stroper homself. Hoe die harvest command werk, is op die einde van die dag is ons het in plaas van net sensors en kameras wat net die lesings vir jou gee, het ons fisies load sensors agter op die boonste suiwerkas. Die voordeel van die sensors is hy kan bepaal van waar af kom jou probleem. So hy gaan nie byvoorbeeld, as jy sieve los het, net met jou sieve speel nie, want dit kan 'n probleem wees wat van voor af kom. Nou Dale, die 8250 verteenwoordig die jongste toevoeging tot Case IH se stroperstal, maar kan jy ons bietjie meer vertel oor die verskillende klasse stropers wat Case aan Suid-Afrikaanse boere beskikbaar stel? Ons is regtig bevoorreg om te kan sê ons kan vir enige ou in die mark 'n stroper bied vir sy boerdery. Ons het die kleinste stroper wat ons invoer, is 'n klas 4 masjien, is 'n 4088, en dan spring jy oor na die 5150 en in sy reeks, die 5150, het ons 'n 5150, 'n 6150 en 'n 751. Nou die 5, 6 en 7 staan vir die klas waarvoor hy is. Dan spring ons oor na die hidroliese masjiene toe, wat jy ook nou weer begin by 'n klas 7 masjien wat 'n 7250 is, 8250 en 'n 9250. So uiteindelik bied dit jou die hele pakkie. Maak nie saak hoe groot jou boerdery is nie. Ja, so ons gaan jou nie dwing in 'n rigting wat jy nie wil gedwing word nie. Ons gaan nie vir jou sê jy moet